Goeiemôre, baie welkom by ons saam wees vanoggend. Ek dink sommer dadelik, ek wil vanoggend so 'n bietjie met jou praat oor gelowiges is mense wat omgee. Wat omgee vir mekaar en omgee vir ander. Ek dink sommer hier by ons in die gemeente waarby ek betrokke is, het dit ook al gebeur dat ons regtig sien hoe mense ruimhartig omgee. Selfs dikwels vir mense wat hulle nie eers ken nie. Ek dink aan ons alimentasieprojek in die gemeente. Hoe wonderlik gemeentelede daarop, gelowige mense, reageer daarop en 'n ongelooflike bydrae maak om vir mense te help en hulp kan verleen wat minder het as ons. Hoe wonderlik. Want dit is hoe gelowiges geken moet word, as mense wat regtig vir mekaar omgee. Handelinge 11 vers 29. Die gelowiges het toe besluit dat elkeen na sy vermoë sou bydra tot 'n hulpfonds wat vir hulle medegelowiges wat in Judea woon, gestuur sou word. Gelowiges word geken as mense wat omgee. So dankie vir jou omgee hart. Dankie dat ons vir mekaar mag omgee. Dankie vir die bydrae wat jy maak. Dankie vir die verskil wat jy in iemand se lewe maak, omdat dit vir jou belangrik is as kind van die Here. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie dat ons by U soveel omgee beleef, dat U bereid was om 'n baie duur offer vir ons te betaal. Here, dankie dat ons dan juis uit dankbaarheid nie anders kan as om self te besluit om ook so binne my vermoë vir mense om te gee nie. Dankie daarvoor. Dankie dat ons by die gelowiges so uit Handelinge ook iets daarvan hoor, dat hulle binne hulle vermoë omgegee het vir medegelowiges. Here, help my met my omgee hart dat dit ook gestalte mag vind in my lewe. En dat dit so plek 'n verskil kan maak in die wêreld waar dit broodnodig is. Amen. Daar waar jy is, raak betrokke. Maak 'n verskil. Maak 'n bydrae. Wees deel sodat ons regtig geken kan word as mense wat omgee. Mooi bly.